Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, mag U woord ons vandag in waarheid leer en onderrig. Amen. Paulus teken vir ons op in 1 Korintiërs 8 vers 1. En nou julle vraag oor vleis wat aan 'n afgod geoffer is. Ons weet dat ons almal kennis het. Kennis maak verwaand, maar liefde bou op. Paulus begin nie dadelik met 'n ja of nee antwoord nie, maar wys op die belangrikheid van die gesindheid waarmee hierdie saak benader moet word. Kennis maak verwaand, maar liefde bou op. Met ander woorde, selfs as iemand die regte kennis het, byvoorbeeld dat afgode nie bestaan nie en niks beteken nie, moet dit nie op 'n hoogmoedige of 'n trek my nie agtige manier gebruik word wat ander skade aandoen nie. Paulus vra hier dat die gelowiges hulle kennis sal onderwerp aan liefde. Die liefde waarvan hy hier praat is die soort wat die ander persoon se saligheid op die hart dra. Gelowiges moet altyd dink wat die implikasies van hulle reaksie en optrede is op iemand se verstaan van wie Christus Jesus is. As jou toepassing van kennis Christus by iemand in diskrediet bring, sondig jy teen Christus. Mag ons ons kennis aan liefde onderwerp en Christus se naam eer in ons optrede. Kom ons bid saam. Here, skenk aan ons asseblief die wysheid oor wat die Gees ons ook hier leer vandag, en mag ons so leef tot U groot en heilige naam te vereer. Amen.